Kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Welkom in die groot kombuis op hierdie donderdag voor Paasnaweek. Ons vier vandag die afsterwe van ene Einstein. En hy was mal gewees oor limoenkoek. Kyk net hoe ongelooflik lyk hierdie tafel wat chef Henny vir ons voorberei het. Dis gesond want ons baie vitamine C in ja. En ek is mal oor limoenkoek en die tekstuur. Daar's hy, jy en Einstein. Ja. So jy weet hy was maar 'n vreemde ou gewees, het nie sokkies gedra nie en die storie is dat hy een soort klere dra gehad het wat hy net gedra het want hy het gesê dit vat te veel breinkrag om te dink wat om aan te trek. Ernstig. Maar hy het ook van spaghetti. Alsof hy min breinkrag het. Ja. Hy het ook van spaghetti gehou en van lensiesop gehou en vir ontbyt blykbaar eiers en gebraaide sampioene, maar limoenkoek was sy favorite nageregt gewees. Nou, is dit een moeiliker ding om te maak as een gewone koek? Ek dink limoenkoeke, daar's baie versoorte en verskeidenhede en weergawes, maar hierdie koek, sy recept is van Nigella Lawson, maar sy skryf dat dit eintlik Claudia Rodin se boek is. So, ag sy recept is so, ja, ek weet nie waar hierdie recept vandaan kom nie, maar daar's allerlei weergawes van dit, maar wat interessant en lekker van hierdie koek is dat die limoene vooraf gekook word. Ja. So hulle, daar is twee in die pot daar, is nou al vir so 'n uur en 'n half in die water daar en hulle letterlik moet vir 2 ure binne in die water kook. Ja. So die resep kan gemaak word met nartjies en suurlemoene en wat ook al, maar ek dink wat belangrik is dat 'n mens nie die limoene moet sny nie want dan kom die water binne en so jy moet die limoen letterlik heel koop. Ja. En dan as hulle nou klaar gekook het soos hierdie, dan sny mens hulle deur en dan haal jy die pitte uit as daar pitte in is. Hierdie het nou gelukkig nie pitte in nie. En hierdie limoene is so klein, bietjie groen dalk want hulle is nog vroeg in die seisoen, maar as 'n mens hulle van nartjies maak dan natuurlik is die kleur heel wat meer. Nigella Lawson sê ook as mens die resep aanpas om dit met suurlemoen te maak, dan moet 'n mens die suiker so bietjie verhoog. Maar verder is dit 'n baie maklike resep. So daar's 6 eiers, ja. Daar's 250 gram gemaalde amandel en hierdie is dan ook 'n koek wat nie meel in het nie. So vir daai mense wat sake met meel het. Wat 'n oorlog met meel het of met gluten. Ja. Met meel het en dan is daar 225 gram suiker in en 'n opgehoopte teelepel bakpoeier in. Aha, en ons gebruik en ons gebruik ons wonderlike se pink spuit wat baie werklik gebakte goed en ons steek die hoeveelheid suiker wat in die limoenkoek gaan steek ons net hier agter weg. Ons gaan dit net vinnig ingooi dat niemand sien nie, maar verder sal daarom nie gluten in die koek nie. Ja, en dan die koek hou baie lank en as om die waarheid te sê heel wat lekkerder die dag daarna en die dag daarna soos wat hierdie koeke soos wat hy staan is, ja. En daai stroopie in hom intrek. Ja. Ek het 12 porsies hier uitgesny, maar ek dink hierdie porsies is nogal groot. Mens kan sekerlik die porsies. Ja, ek dink vir 'n limoenkoek is dit 'n baie klein porsie. Mens kan die porsies maar so klein bietjie kleiner maak. Sê net gou vir my wat is die doel van die kook van die limoene? Maak hom sappiger. So die limoen, omdat 'n mens die hele limoen gebruik, die skil en die wit gedeelte en die buiteste gedeelte, ek meen jy nodig as jy die hele ding wil gebruik en dit gee die tekstuur aan die koek want daar's geen vet in die koek nie. So dit bind hom op so bietjie. Absoluut. Okay. So daai deel van dit is maar die soort interessante deel van hierdie koek. Ek dink as 'n mens sensitief is vir bitterheid, die koek is nie bitter nie, maar dit jy weet mense weet dat daar 'n hele limoen. Dit is definitief limoenskil. 'n hele limoen. Ja, maar die koek help daartoe. Ja. As ons terugkom dan gaan ons alles bymekaar sit om vir jou te wys hoe Einstein se gunsteling nagereg aan mekaar gesit word. Maak seker jy mis dit nie, bly ingeskakel. Guten Tag en und sehr willkommen bei dem Kombuis. In Deutsch, Küchen. Wir machen Limoenkuchen, Kuchen von Einstein. Und das war sein günstiger Nachgereg gewesen. Und er ist von Tag in 19 Schnaschna dood. 55. Da ist er. So, uns unter Ehre an ihm ist ich so blij, ihr macht Limoenkuchen. Und das ist auch Nigella Lawson. Sein günstiger Rezept. Ja.
Oké, so ons het die limoene gekook. Dis hoe hulle gekook word vir 1 tot 2 ure, dan lyk hulle so, sodat hulle skilletjie uiteindelik lekker sag is. Maak gou weer vir ons die deksel oop daarso. Ja. Hou hom so. En nou gaan ons 'n klomp goetertjies bymekaar sit om die deeg te maak. Ja, sy. So, ons gaan eers hierdie outjies wat ons nou gekook het vir 1 tot 2 ure verpulp en daarvoor het ons 'n voedselverwerker nodig en dis eintlik die enigste elektriese ding wat ons vandag nodig het want Juffrou Lawson sê mens het nie 'n menger nodig om hierdie koek te maak nie. Jy kan dit bietjie met die hand maak. Jy moet dan bietjie elbow power. Ek hoor jou. Nou, ek gaan my elmboogkrag hier insit. Terwyl die elektriese menger sy elektriese krag daar insit. Ja, mens kan seker maar hierdie ook rasper as jy nou nie 'n voedselverwerker het nie. Die gekookte limoen of Hoe kan jy dan die res Nee, maar as jy hom gaan rasper, sal hy heeltemal pulperig raak. Goed. So, as mens nou regtig nie 'n voedselverwerker het nie, dink ek nie beteken dit dat jy nie die koek kan maak nie, maar jy kon hom net rasper. Ja, of mens kan seker maar hom met 'n verkoop fyn druk, maar ek dink dit gaan so 'n bietjie lank vat. Ja, nie is Einstein uit daai geduld nie. Inteendeel. Ja, en dan is daar nou nie verskriklik baie wat verder met die koek gebeur nie. Die lekker pulp en ek dink jy moet bietjie ruik hoe ruik dit want dis deel van die ruik soos Vitamiene C. Ja, lekker. Sjoe. Goed. So, that's going. Kom by die eiers, het ek my eiers mooi geklits vir jou. Jy het baie goed gedoen. Baie dankie. Ek is al gekritiseer oor my klitsery. Daai's hierdie is nie soos koek baie mense eers die suiker in die eiers hoef te verroom of so iets nie. Jy meng nou net alles by elkaar. Okay. Wat nogal lekker easy is. Sjoe. Wil jy hierdie tool gebruik, dan kan ons daai ene uithaal want ek dink die limoen sit daan vas. Oeh, so hy is nou lekker fyn en die dikte van hierdie limoenskil gee vir hom dan ook 'n tekstuur. En dan kom daai vreeslike koppie suiker daarin. Jy moet nou te veel kyk hoeveel dit suiker wat maar dan kom al hierdie baie gesonde 2 koppies amandelmeel in. Ja, dit maak op vir die suiker. Sjoe, en dan ons 'n bietjie rysagent. Meng ek mooi. Jy meng baie mooi. Bietjie stadig maar mooi. Okay, ek dink jy moet nou hoor vir my elmboog raak moeg. Hoorie, en dan as hy nou in die oond ingaan dan bak hy redelik lank, hè? 190 grade vir definitief 'n uur. Miskien is hierdie koekpan so klein bietjie klein. Hy kan ook so klein bietjie groter wees sodat hy nie heeltemal so diep is nie. En Nigella sê ook dat as 'n mens hier so 3 kwartier sien dat hy boop te donker word, kan jy altyd maar so klein bietjie en folie of 'n stukkie bruin papier boop sit laat hy nie heeltemal so donker word nie. Maar ek dink dit is nogal lekker as hy 'n bietjie kleur het so. Absoluut. Terwyl Chef Henny daai in daai bak sit, ons eindproduk gaan ons nou op sosiale media sit. Onthou jy kan op die Groot Ontbyt se YouTube kanaal gaan kyk en bewellfoods.co.za vir meer inligting oor 'n gesonde leefstyl. Bon appétit.